I'll be there. Halleluja. Is jy bly vanoggend? Is daar jong mense in die plekken? Amen. Amen. Is daar jong mense in die plekken? Amen. Amen. Ons wil net die jong mense moet amen, net aanduiding gee as hulle hier is. Amen. Kan die jong mense ons 'n shout gee? Amen. Kan die jong mense ons 'n shout gee? Amen. Is daar jong mense in die plekken? Amen. Is daar jong mense in die plek? Halleluja. Amen. Nou, amen. Ons om net vinnig deur te hardloop. Dit is die eerste stap, amen, wat broer Samuel en die suster vanoggend neem. Amen. Ons het nog niks gesê nie, hoor u sê? Ons het nog niks gesê nie. Ons stel maar net aan julle voor vanoggend om te sê die twee, hulle wil chommies wees. Weet jy wat is 'n chommie? Is iemand wat alles weet van jou. Is iemand wat saam met jou dorp toe gaan, broer Julian. Amen. Is iemand wat weet ook, amen, aan jou wallet is nou 'n R5. Amen. Is iemand, 'n chommie is iemand wat ook weet, amen, broer Samuel, amen, waar is my phone? Amen. Is 'n chommie is iemand wat selfs ook weet wat gaan hier die tikkie boksie aan. Amen. So dat kan nou nie aan suster nou weer WhatsApp nou nie. Die chommie moet nou alleen ge-WhatsApp word. Amen. Want het is net julle twee wat chommies is. Amen. Halleluja. As julle 'n WhatsApp groep maak, broer Paul, dit is net julle twee chommies wat 'n WhatsApp groep kan maak. Amen. As daar sodra daar iemand anders, amen, wat daar miskien broer Samuel daar by die rugbyveld se hek ontmoet het. Amen. En sy wil ook chat saam met ons suster. Jy delete sommer die nommer dadelik. Amen. Want dit is net julle twee wat nou kan met mekaar, amen, kan chat. Amen. Sy oogie, amen, halleluja, sy lens het nou verander nou. Amen. Hy kan nou niks anders sien meer nie. Amen. Hy het klaar gesien. Amen. Hy het klaar sy besluite geneem. En hy het klaar, amen, prys die naam van die Here, die vriend, amen, aan ons voorgestel. Ons sê, wat jy dan ons voorgestel, hè? Ons sê, het my gesê, om Reni, amen, hy het nou 'n vriend ontmoet. En pastoor moet net die kerk sê, die kerk moet nou nie skrik as hulle sien ek kom kuier by die Hapies de Christel se huis of die pastoor se, broer Paul se huis of op Benji se huis met my vriend. En ek het hom verlede week het ek hom verwag daar by my by die huis vir middagete en ek het hom nie Sondag in die kerk gehad nie. Amen, maar die Here weet die beste. Amen, prys die naam van die Here om reeds te prepare. Amen, vir hierdie dag van vandag. Amen, prys die naam van die Here en die Here gaan ons seën. Amen, Genesis hoofstuk 2. Amen, Genesis hoofstuk 2 vers 15. The Bible said, the Lord God placed the man in the midst of the Garden of Eden to take care of it. But the Lord God gave him the warning, you may freely eat of all the fruits in the garden except for the fruit of the tree of life, of knowledge and of evil. If you eat of the fruit, you will surely die. Amen, hallelujah. Maar ek wil op die gedeelte wil ek my klem lê, suster, né? En broer Samuel, amen, wil ek op hierdie gedeelte my klem lê. Maar die Bybel sê, it is not, and the Lord God said, it is not good for a man to be alone. I will make a companion to help him. It is not good for a man to live alone, but I will make a companion to help him. En vir my, broer Samuel, amen, die Bybel sê, amen, daar's geen beter ding wat jy kan gevind het, amen, as, amen, om hierdie suster te kan vind nie. Amen, prys die naam van die Here. En vanoggend, amen, suster, amen, dis maar net die vriendskap wat voorgestel is. Die ander goede moet gedoen word. Amen, dan gaan broer Samuel en die suster weer terugkom, dan gaan ons die verloving doen. Amen, prys die naam van die Here. Ek sien die jong mense is on fire. Amen, so die jong mense gaan die tafel vir ons dek, die jong mense gaan decorations doen. Halleluja, amen, prys die naam van die Here. Ek weet nou nie, amen, jy gaan broer Samuel die suster by die see gaan engage of in Hawksburg, broer Paul of waar nie, maar ons wil hom hier hê in die tabernakel, want ons wil saam met hom bly wees, amen. En dan, amen, daar, en dan sê die profeet, is nou die vriendskap van Samuel, na die vriendskap is die verloving, en na die verloving is het nou die groot dag, suster, amen, die groot dag, amen, wat jy gaan seëne wees hê, amen, en dan gaan jy, prys die naam van die Here, jou voorberei vir daardie dag. So ons wil hê, jy moet nie uitgaan en sê, broer Samuel en suster, wat is suster se naam? Ruth Ann. Ruth Ann. Suster Ruth Ann. Ek wil hê jy moet nie uitgaan en iets anders daar buite gaan sê nie, né? Die voorstelling vandag was vir wat gewees? Hulle vriendskap. Hulle wat? Hulle vriendskap, amen. So, amen, prys die naam van die Here. Halleluja, amen, amen. As 'n broer in die kerk in, Amen, jy kry mos broers, amen, wat mos nog nie hulle in toom kan hou nie. Hulle like dinge, hulle like in goed te wees. Amen. Nou as broer Christof vir my, amen, prys naam van die Here, vir Sister Ruth Ann, hier so in die geheim en in broer Samuel se afwesigheid, broer Paul 'n oogie maak. Amen, prys naam van die Here, sê sy met dan weet. Amen, Sister Ruth Ann sê vir hom sê, nee broer, ek is klaar vriende saam met, amen, broer Samuel. So suster, hy oogie moet nou, amen, oop bly, moet nou nie weer oop en toe gaan vir niemand nie. Dieselfde geld vir broer Samuel. Julle twee het nou klaar, amen, julle, amen, besluite geneem. As die apostel en die evangelis kom, amen, sê maar daardie koortjie wat sê, prys naam van die Here. Amen, I want to thank you, Lord. So kom by die kerk gaan staan en die rechterhand uitsteek, amen, om saam te stem vir die ander voorbereiding wat nog voor lê, dat die Here dit 'n sukses gaan maak en die Here gaan ons seën, amen. I want to thank you, Lord, for saving my soul. I want to thank you, Lord, for making me whole. I want to thank you, Lord, for singing to me thy great salvation, so free. And the apostle will dedicate this to the Lord. Here, ons bring baie dankie, Here. Al mense na U, Here Jesus se naam. Here, wat U al besluit en oorleen, dankie, Here. Here, om mekaar beter te leer ken, Jesus se naam. Here, Here Jesus, Vader, is net U. Baie dankie, Here, wat U Heilige Gees gaan stuur. Here, om hulle te kan lei in alle waarheid. Baie dankie, Here, is net U wat hulle sal die krag en die stem kan gee, en die oorwinning te kan gee, Here. Van hierdie dag af, Hemelse Vader, dat hulle vir U sal lewe, in Jesus se naam, hulle heil sal werk, Here, met vrees en bewe, Here, ons bring hulle, Here Jesus, Vader, soos hulle met Josef en Maria gebring het. Yes, Lord. Here, op daardie dag wat hulle verloof geraak het, Here, mekaar nie geken nie, Hemelse Vader. Here, ons bid, Here, U vir hierdie twee jong mense, Yes, Vader, met hoed hulle onder die kosbare bloed. Sny af elke raad en planne, Here, van die vyand, Here, pas om hulle soos die woord sê, Here, dat ons moet deur die Gees wandel, dan sal ons nooit die begeerlikhede van die vlees volbring nie. Dat het so wees, Vader, met hulle. Here, ons erken hulle in hierdie bediening, Vader, Here Jesus, saam met die jong mense en die ouers en broeders en susters, wat in die teenwoordigheid is, Vader, hier is hulle, Here, gee hulle hartse begeerte, Hemelse Vader, wat hulle ook verlang, Hemelse Vader, Here, ons breek elke raad en plan, Here, die geheim is uit, ons weet dat die vyand kan enige ding doen, Hemelse Vader, om die geheim, Here, stukken te kan breek, maar Vader, ons kan sal leer, ons bring het onder die bloed, Here, Jesus, Vader, Here, dat het onder die bloed sal bly, Here, tot op die laaste dag, wanneer dit sal volbring word. Dankie, Here. Seën hulle dan, Here, dankie vir die pastoor, Here, wat die bekendstelling gemaak het, Here, wat kan is, Here, wat ook hier is as 'n getuie en gebedens, Vader, seën hulle, Vader, hulle ouers, Here, is nie teenwoordigheid nie, maar ons weet, Here, die Heilige Gees is teenwoordig. Yes. Dankie, Here, in Jesus naam.